Hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel. En die lekker ding van 'n wedloop hardloop is of jy nou vinnig, medium of stadig is, daar's duisende voor jou en duisende agter jou. So, jy voel nou nogal goed oor jouself. Jy kan nie verloor nie. My man sê altyd solank jy nie doodgaan nie en solank jy nie laaste was nie, was dit 'n suksesvolle wedren gewees. En ons praat nou vandag op die lig oor om jouself te vergelyk. Moenie jouself vergelyk met ander mense nie. En ek dag by myself, dis mos nie soos 'n skakelaar wat jy net afskakel en nou vergelyk ons onsself nie. Ons vrouens veral, en ek dink mans ook, vergelyk onsself met alles. Met jou looks, met jou kar, met jou werk, met jou geleenthede, met jou talent, met jou kinders. Dit is eintlik belaglik. Ons vergelyk letterlik alles en jy kan nie wen nie, want as jy goed vergelyk, jy dink jy's beter as ander, dan raak jy trots. En as jy sleg vergelyk, dan raak jy apaties. Jy sê vir jouself, ek is in elk geval nie goed genoeg nie. So, hoekom sal die Here my nou gebruik? En dan los jy dit. Daar's geen niks en niemand wat wen met die vergelyk ding nie. En dan dink jy, maar die Here se perspektief, soos altyd, is mos nou die antwoord. Want Jesus was nie 'n hank nie. Gaan na Jesaja 53 vers 2. Daar staan dat hy nie 'n gestalte gehad het, 'n glans dat mense na hom wou kyk nie, 'n goeie voorkoms dat mense hom sou begeer nie. Hy was nie 'n hank nie. Hy was nie soos daai romanse boeke se hoofkarakter met die chiseled kakebeen en the high cheekbones of niks nie. En as jy daaraan dink, die Here wou hê, God die Vader, dat Jesus die hele wêreld moes bereik in 'n baie kort tyd. Logika sê vir jou, hy moes hom juis soos wêreldse standaarde populêr gemaak het, en hy het nie, want hy wil nie. Die Here kry die eer wanneer ons nie oortuig is dat ons die eer werd is nie. Né? Wanneer jy die dag oortuig is dat jy nie goed genoeg is nie, dan moet jy op hom staat maak. Die oomblik as jy juis dink jou talent is genoeg en jou looks is genoeg en jou status en jou brains en jou graad is genoeg, dan maak ons op ons eie insigte staat en ons doen dit op ons eie manier. So, nie slim nie. Kom ons besef, dit wat jy het, het die Here jou gegee, en wat hy jou gegee het, is genoeg. Hy het na jou gekyk en gesê, "Shanana." Dan fokus ons op wat hy deur ons wil doen en vergeet die res van die goed. Nou maar toe, hardloop is een van daai dinge wat enig iemand kan doen. Solank jy vorentoe vorder, is jy fine. En môre dan praat ons weer.